Jacques, vertel ons 'n bietjie van ons vurkysters wat ons beskikbaar maak in Suid-Afrika. Weereens, ons het die grootste verskeidenheid vurkysters in Suid-Afrika. Hier langs aan my het ons ons 3 ton 4x4 open cab eenheid met 'n 3 stage mas, 4.5 meter hoog. Nou daai is net specs en mens kan specs op 'n brosjure sien, maar ek wil weet, wat maak hom uniek? Hoekom sal 'n kliënt 'n 4x4 RTL 30Q wil koop vergelyk met 'n 2x4 of 'n standaard vurkyster? So wat hierdie een spesiaal maak, hy artikuleer in die middel, hy het 'n 4-spoed radkas, hy het soliede bande, hy het 'n 42 kW enjin. Die ding gaan nie vir jou vassit nie. Jy kan ry in spykers, enigiets, jy trek die spyker uit en jy het nie 'n pap wiel nie. Jy gaan nie langs die pad staan nie. Ja, die solid tires maak reg lekker skoon en dit is 'n aggressiewe profiel wat mense hierop het. Definitief, en soos jy gesê, daai radkas. Yes, ons het daar kliënte wat sê vir ons as hy in low rad is en in sy low gear ratio is en in eerste spoed, daar's daar min berge wat hy nie kan versit en deurklim nie. So 'n baie taai model. Hy lyk sommer soos 'n tank. Mense kan hom sien. Hy is nie gebou om mooi te lyk, hy is gebou om te werk. En jy was, wat, laas maand was jy by 'n kliënt in, was dit in Polokwane geweest? Polokwane geweest, ja. En is 'n baksteenmaatskappy. Baksteen, yes, en hulle druk hierdie masjien in die rooi. Hy's klaar rooi, maar hulle werk hom hard. So ons het kliënte wat baie hard met hom werk in Suid-Afrika en buite Suid-Afrika en hy doen omtrent sy ding. Maar vir 'n kliënt wat nou nie 'n volle tank, 'n volle 4x4 model benodig nie, het 'n mens 'n 2x4 model wat 'n meer tradisionele vurkyster is wat in die mark al baie lank al is, en hy is beskikbaar in tussen 2.5, 3 en 3.5 ton modelle. Ag, en ons het al die mas opsies, ons het vurke opsies, en ons het iets vir elke doeleinde. En dan het ons die RTL reeks. Hulle verskil is dat dit gebou is op 'n laaigraaf se chassis. Ons het 'n 3 ton, 4 ton en 5 ton model beskikbaar in hierdie reeks en natuurlik al die bells en whistles wat 'n mens kan kry. Nice ding ook wat ek sal wil noem, is 'n mens het 'n hidroliese koppelpunt daarso by die raam. So 'n mens kan jou vurke afhak baie eenvoudig en vinnig en jy kan hidroliese implement soos 'n sweeper, 'n grapple, 'n bak selfs. Hierdie model kan 'n 0.5 cube bak vat, die groter model kan selfs 'n 1 cube bak opsit en dit geld vir die RTL Q reeks ook. Lekker voordeel daar. So hierdie is meer vir 'n ou wat in lande dalk gaan werk, 'n tipe kliënt wat gaan baat uit 'n toekajuit met aircon. Dit maak dit definitief 'n verskil, maar dit kom met 'n bietjie meer hoogte en so aan. En dan het ons nog 'n paar vurkyster opsies, maar hierdie is die drie reekse wat ons saam vir julle gebring het. Ons doen natuurlik standaard vurkysters, ons doen LPG, elektries, you name it, we've got it.